Je moet weer zwaaien. Je moet springen voor. Je moet springen voor. Je zei joh. Nog op Pietie, joh. Now it's for time, Sean. Roll them. What are we gonna do now? What are we gonna do now that it was... Ja, maar ja, ik moet nog gewoon mijn hempels gaan doen. Ik kan niet, ik moet het er wel allemaal weggetrekken. Lekker. Onthou net van die dames, kom nummer 3 nou eerste in, hoor. Nee, dan maak het moeilijk. Ja, juffrou. Go, John! Einde. Ja, je kan maar die kop. Ik moet mijn mond te groot hier uit water. Want nou kan ons gaan, dan smaak met allerlei water opgesluit. 3 minuten 16, pas op. Je bent over ongeluk bij die windstreep. Kom achterhoor, jij gaat nog in die kraal komen. Die merk jou aan de achterkant. Pas op! Raak in bal! Hoeveel zijn je weggetrekt, eerste? Ja. Draai je twee hier. 4:32. Glad niet slecht voor je probeers, voor je proefloopie niet. 15 seconden, 17 seconden. Dank je dag, ja. Dan gaan 10 jaar met meeling, maar zeker een minuut voorspel. Kom naar die, grijp. Pas op! Paal toe, paal toe, paal toe. Jij doet aan rechts. Jij kan gaan, ik wacht niet. Oefen! 4 minuten 4. Ja, kijk. Die was weinig. Oh! Wanneer deed je gekomen? 4:22. Jo! Kom! Als hij druk is! Move it! Kom Kom Laat je broek! Hey, kom maar een keer weer 10 uur weer. Ja, Nou, wat dan? of pas aan die knoop op je voeten. Raak aan die bal. Afje! 4 minuten 50 op de kop. 15 foto's later. Ja! En dan heb ik het voor jou 2 genomen. Is het op die ogenblik een slechte onderwerp? I want to scare the people off here. Kom, ek wil 'n Dis wat hulle laas jaar uit en dis nou wat hulle intussen hier gebou het. Die tyd wat ons nou weg was. 'n Baie mooi stories op allerlei equipment te bou. 'n Brandhout vir die kampvure.
kaarte sien. Ons gaan gou 'n bietjie na Archery toe. Sodat hulle raak sien. Terugvaar. Ja! Kan jy nie stokkie nie? Nee, ek hou nie van die sokkie nie. Emil, was jy al daar by die kajakke gewees? Nee, ek sien almal verdrink. Ja, ek wou vandag geroei dat ek kan in is. Ek dink ek kan bad vandag met die selfs my kan nie. As jy wil iets weet van die archery, dan moet jy my arm afneem. Nou, wat noem jy dit? Al die girls lyk so. Backfire pyn? Al die girls lyk so, want ons kan nie ons arms Baie maak nie. Nee, hierdie en archery lyk baie mega. Ek kyk net. Ons lyk arms. Ek so naby. Demonstrasie. Ag, ek sal dit op die web sit. Die girls lyk so, want ons kan nie ons arms. Ons hulle my abuse my. Jy maar gewoon. Ja, maar julle is 'n lekker klomp saam. Myne ook, Emil, myne ook. Nee, dit werk nie. Julle kan nie julle self saboteer nie. Blou kop. Nee, dit is like waar se kamera, hoe getensor word. Hey, woes. Nee, maar ek as jy wakker is, dan is jy As jy wakker is, dan voel Ja. Maar ek het net wat ek video gaan. Ek kom van. Hallo. Yeah, I went and got them because I wanted to send them to my dad. I went to fetch them.